Hallo almal en welkom by ons volgende sonnaskoolles. Ons hoop Mamma, julle het mamma, daar's iets fout. Wat is fout? Dis donker. Ag nee, kan iemand asseblief die lig aansit? Ag, dankie tog. Kom ons probeer weer. Hallo almal en welkom by ons volgende sonnaskoolles. Ons hoop julle het 'n wonderlike week gehad en dat julle sommer dit geniet het as julle die hele week terug kon wees by die skool. Hierdie week se les gaan oor lig. Daar's klomp verskillende dinge wat vir ons lig gee. Kan julle aan iets dink wat vir ons lig kan gee? Isin? Wat kan jy? 'n Flits. Heilie, waaraan kan jy dink? Kersies of vuurhoutjies? 'n Kers of vuurhoutjies waarmee ons kan lig maak. Daar's klomp verskillende dinge. Ek het hierdie week 'n interessante advertensie gesien. Ek gaan vir julle wys. Dit sê "Everything just got a little brighter." En dis Lidl se advertensie. Maar toe begin ek dink, wat maak ons lewe beter? Wat maak ons lewe helderder? Wat maak dat ons lewe soveel lekkerder is? Wat dink julle? Wat maak ons lewe beter? Jesus maak ons lewe beter, né? Nee? Ethan, wat dink jy? Ethan is besig om 'n kruisie in te teken, in te kleur. En dit is so, Jesus maak ons lewe beter. Jesus is die lig van die wêreld. In Johannes 8 vers 12 staan daar, sê Jesus, "Ek is die lig vir die wêreld." Jesus maak alles beter vir ons. Partykeer gaan dit woes erg in ons lewens. Partykeer is alles sommer net sleg en dit voel of alles sommer net so donker rondom ons is. En partykeer kan dit sommer klein goedjies wees wat maak dat jou lewe vir jou donker voel en nie lekker is nie. Maar partykeer gaan daar net so baie goed deurmekaar dat dit vir jou voel niks werk uit nie. En dan voel alles donker, soos wanneer dit in die nag is. Maar wanneer mens in die nag buitekant te loop en daar's geen wolke buite nie, wat sien mens bo in die hemel? Die maan. En wat nog? Wat's nog bo in die hemel? Die maan en sterre. Sterre. Selfs in die nag het Jesus vir ons iets gegee wat lig maak om ons te herinner daaraan dat hy die lig is. So ja, hierdie is waar, maar net vir ons as Christene as ons iets bysit. Iets moet in ons lewe wees wat maak dat dit net so bietjie helderder is. So Jesus maak dat dit net 'n bietjie beter is in ons lewe. Jesus is die lig vir die wêreld. Maar hoe moet ons 'n lig wees vir die wêreld dan? Want ons moet soos Jesus wees. Ethan, wat dink jy? Moet ons wees soos Jesus? Ja. En hoe kan ons dit doen? Ons moet vir ander mense wys hoe Jesus sy liefde gegee het. Ons kan dit wys. Ons kan mense help. Ons kan 'n liggie wees in iemand anders se lewe. Selfs al is dit net om met daai maatjie te speel of om vir iemand by die huis iets spesiaals te doen. So kom ons kyk wat gebeur. As Jesus die lig vir die wêreld is, dan kom Jesus en hy werk in ons hartjies. En hy laat jou hartjie groter brand en hy laat iemand anders se hartjie brand. En elke hartjie laat hy beter brand. Maar partykeer gebruik Jesus ons. So Jesus kom en hy sê ons moet sy liggie wees, nê? Nee? Ja. So hy vat jou liggie wat jy het en hy gebruik hom om iets wonderliks te doen en iemand anders te help. En iemand anders te help. Totdat daar meer mense is wat se liggies vir Jesus kan skyn. Want Jesus se liggie maak dat die wêreld beter is. Daai lig wat in ons is, maak dat die wêreld beter is. Daar's 'n liedjie van dit. Kan julle onthou wat se liedjie dit is? Kan julle die woorde onthou? Gaan julle probeer sing? Okay? This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Dis baie mooi. Ek wonder of julle daai liedjie ken. Kyk bietjie of julle dit ken en of julle dit kan sing. Jesus doen soveel wonderlike goed vir ons en ons moet probeer om net soos hy te wees. Ons moet sy liefde uitdra, sy rustigheid, sy mooiheid in die wêreld indra. Die wêreld het ons nodig, nê? Nee? Ja. Die wêreld het mense nodig om soos Jesus te wees. En julle is daai mense wat kan uitgaan en iets spesiaals gaan doen vir Jesus. Hierdie week wil ek hê julle moet bietjie dink, hoekom is Jesus vir jou spesiaal? Wat maak hy vir jou spesiaal? Wat maak Jesus vir jou so spesiaal? Vra vir mamma of pappa of enige ander groot mens om jou af te neem terwyl jy sê wat maak Jesus vir jou spesiaal? Hoekom is Jesus vir jou so spesiaal? Jy kan dit in Afrikaans of Engels doen en dan Vra vir hulle om dit vir my te stuur. Hulle het my nommer, hulle sal dit vir my kan stuur. Ons wil graag weet, wat dink julle? Hoekom is Jesus vir julle spesiaal? So ek sien uit daarna om julle video's te kry, hoor. Geniet julle week en onthou, wees 'n liggie vir Jesus. Tata julle.